Ons is nou by die voorlaaste lesing oor hierdie onderwerp. Daar sal dalk nog 'n aanhangsel wees. Die verhoor van Yeshua heropen, soos deur Wesley Swift opgeteken in 1964 al. Hoeveel jaar is dit tot nou toe? 55 jaar. Ja, is meer. Ja, okay. Baie lang. Hy, Yeshua, het niks verkeerd gedoen nie. Al die getuies getuig dat hy net goed gedoen het. En ons het gister geëindig dat hy die derde keer gesê het, ek vind geen fout in hierdie man nie. Hy is die baas. Daar is niemand hoor as hy in Palestina nie, net die keizer is bo hom. Nie vergeet nie, die keizer Tiberius op daai stadium was sy skoonpa. Maar hy het al die gesag, baie meer as hierdie klomp, maar hulle kry dit nog steeds reg om hierdie saak deur te voer. Weer eens terug te kyk na wat nou in ons tyd gebeur, ten spuite van 'n hele kabinet vol Afrikaners, want is dit nou maar so sê in die laaste 55 jaar, nog steeds kry die Jood, wat minder as 5% is van sulke kabinete, en ek dink in die tyd van die nationale partij, toe hulle nog so redelijk op die pad was, was daar nie eers 'n Jood daar binnen nie, maar achter die skerms, dis waar hulle funksioneer, dis waar hulle besig is, dis waar die beplannings plaasvind om hulle te vermoor wat in hulle geld laaikie krap. Hendrik Verwoerd, dokter Hendrik Verwoerd, het in hulle geld laaikie gekrap en hy het ernstig gekrap. En hy het gesê, hy gaan die myne erger belast, dink ek, ek is nie meer op hoogte op al die goed nie, maar hy het die hele klomp goed voorgestel, waar hierdie groot, ryk, joodse mynbase sou moes begin hoes. Maar, hulle het hom toe doodgemaak. Ek moet nie dat die, jy dink dat die Rupert familie wat allemaal so besing, dat hulle op die kant gesit het. Nie, daar is genoeg boeken geskryf, het word net doodgeswyg deur die pers, hoekom? Want die pers behoort ook aan die jood. Dat hulle saam gesweer het, dat hulle hom gewaarskie het, hulle gaan hom doodmaak. En dit is getuienis van die sekretaris wat daar binnen was, toe Rupert uitgejaag is. Hendrik Verwoerd het hom soos 'n hond by sy kantoor uitgejaag. Vandag is daai man se seun die rykste man in Suid-Afrika. Besit omtrent elke supermark wat jy en ek ingaan. Beheer al die groot handel kos na die plekke toe en alles wat daarmee saamgaan. Sigarette, drank, wynplaas, ek weet nie wat alles nie. Dis die manne, soos die Engelse sê, they call the shots. Later aan, en ek het nou die dag vir julle genoem van Diederiks in sy tyd, onthou julle nog die smidmoorde in die Oosrand en dit? Hulle het ook te veel geweet. Hulle het op goed afgekom, hulle het vermoedelik dit gesien wat hulle mee besig was, in die tyd van Diederiks, namelijk om die voortvarendheid en die welvarendheid van hierdie land te breek. En hy is vermoor. En so is daar stringe mense wat teen hierdie ouwens gaan, hy verdwyn het. Daar is vermoedes dat van ons regse politici, Andries Treuer nie destyds, in die hospitaal gif ingekry het. Dat P.W. Botha in die medisyne goed gekry het, wat een beroerte aangebring het. Nie dink hierdie ouwens het nie hierdie medisynes nie, hulle gebruik het wereldwijd. Hy is nou net op die punt om een groot ding te openbaar, dan sterf hy, hartaanval, beroerte, motorongeluk of wat ook al. Ons is in een baie, baie bose wereld, ten spuite van dat ons allemaal net graag goed wil doen vir ons volk en vrede wil hê. En hierdie ouwens stel nie belang in vrede nie. Jy moet jou oë oopmaak, want dis die doel van die lesings, is dat hierdie verhoor van Yeshua is
in die kleine, alhoewel dit die grootste wandaad was wat nog ooit gepleeg is, maar op een kleine skaal geografisch, is dit nou een globale aanslag van hierdie saad. Hierdie onkruidsaad het die hele aarde volgemaak. En die kinders van die koninkryk is min. Maar die koninkryk, sê Yeshua, sal hierdie onkruid by mekaar gemaak word in bonnels en hy sal hulle brand. En dan sal die kinders van die koninkryk in die skuur gebring word. Die skuur is die paradys waarheen ons gaan. Maar koring het nog deel in. Koring, as jy dors of oes met een stroper, dan kom die kaf achteruit. Jy het al gesien, hy maak so een rij achter die stroper. En die koring gaan in die groot bin in daar boe, en dan word het uitgepomp in lories, en dan gaan het skure toe of silo's toe. Dis die kinders van die koninkryk. Die kaf lê achter op die land, en het gaan saam verbrand word, wanneer die land verbrand word, en wanneer al die onkruid wat in die land was, op die aarde, ook verbrand gaan word. En daar die verbrand is nie net die hel nie. Aan die einde van hierdie bedeling van 6000 jaar, vind iets plaas. Die hel word leeggemaak, staan so, dat die doderik sy dooie sal gee. Die dood gee sy dooie. Nou waar is die dood, as het nie in die doderik is nie? Hier voor ons kan dood sit. Dis hy wat nie tot lewe gewek is, die bloed en die liefde van Yeshua nie. Jy is in die dood, vriend. Jy is dood. En die dood gaan versamel word. En almal van hulle gaan net voor die oorgang na die nieuwe duisendjarige vrederyk, word hulle gestrip, boude en blaaie. Elke siele deelkie, en ek weet nie hoeveel biljoen, maal nog een triljoen, maal al die grasse op die aarde, maal al die sandkorrels, hoeveel siele dele jou siel het nie. Maar ek geloof is nog meer as dit wat ek nou gesê het. En elke siele deelkie sal in die minerale ryk, in die plante ryk en in die diere ryk, verban word, ingedruk word. En so sal jy vir 1000 jaar in daar die toestand moet voortbestaan. En jy het nog steeds een collectieve gewete, nie gewete nie, een collectieve besef van wat met jou gebeur het. En ek het dit al verduidelik, dit is soos om in een kus 3 kilometer diep onder die aarde begrawe te word, maar hierdie kus is nie soos een kus waar jy nog een bykie kan rondbeweeg nie. Jy kan nie eers jou ooglid verroer nie. Gaan lees hierdie goed in die nieuwe openbaring, ek suig dit nie uit my duim uit nie, maar ongelukkig hoe min mense daar die kennis hee. En al vrees jy dan net die toestand, en jy kom na Yeshua toe, doen dit dan, want hy sal die pad vir jou makkeliker maak, en hy sal jou tegemoet kom, en jy sal een liefde vir hom begin ervaar. Dit is net waarin ons nou gaan, ons is reg voor hierdie ding, en dit is nie, dis nie spelletjies nie. Hierdie sake wat ons behandel, is ernstige dinge, want ek sit hier, en wanneer ek praat, en wanneer ek dinge voorlees, het ek eindelijk die mag van jou toekomst in my hande. Enige ou wat predik, het die mag van die mense sy toekomst in sy hande. Hy kan hulle belieg, en het so mooi laat klink, dat allemaal dit glo, en wanneer maak hulle oogies oop? In die hel. Daarom is het een groot verantwoordelikheid, wanneer ons Yeshua sy woord behandel, en daarom moet alles gecontroleer word, deur jouself. Doe moeite, vat die Bybel, en begin kyk en lees rondom sy kruisigings gebeure, en sê, maar is hierdie man reg, is hierdie woorde waar? Moet nie alles vir soetkoek opeet. Gaan aan. Die hele tyd het Pontius Pilatus vermoed, dat Yeshua een ingewijde van die hoogste wysheid was, en dalk een meester van een sekere losie van sy eie lering en opleiding. Moet nie fout maak nie, Pilatus was een masonos,
As ons vandag sê, sal ons in Afrikaans sê, 'n vrymesselaar, maar nou nie, die goed was seker daai tyd nou nie precies soos nou nie, maar het was nog steeds geheime organisasie, die Droods het het beheer, hulle het sekere goed en kragte geglo, sekere wyshede wat hulle gekry het, natuurlik van die verkeerde kant af, maar Satan was nog nooit net dwaas nie. Hy het ook wyshede deurgegee. En hierdie ou was opgeleid daar, hy was in daai skole, dis op rekord. Toe sien hy nou hierdie man, hy hoor hierdie man, en hy kan natuurlik net, in sy eie, kan ek maar sê, in sy eie denke, kan hy net sê, maar hierdie ou moet ook in so 'n sekere organisasie wees. En dis hoe hy hom beskou het. Nou, Pilatus wou nie betrokke wees nie. Hy is nou ook deur sy vrou gewaarsku met 'n gevoel van dreigende onheil gehad het. Nou draai hy na Yeshua en vra, wat moet ek doen? Hoekom is daai woorde, Pilatus wou nie betrokke wees nie daar? Eenvoudig. Hy het gedink, Yeshua mag moontlik in 'n baie hoër losie wees as hy. Maar hy was nie seker. Nou laat ek vir julle nou een ding vertel van hierdie klomp losiegangers, vandag nog. Hulle sal mekaar nie in die tronk gooi nie, hulle sal mekaar nie verraai nie. En as jy in 'n vrymesselaars losie is, en jy staan in die beskuldigde bank vermoor, en jy kan die teken gee dat die regter wat ook 'n vrymesselaar is, kan sien jy's 'n vrymesselaar, moet jy weet jy sal nie die doodstraf kry. Jy sal tronkstraf kry, en ook nie baie nie. Daar is 'n manier wat hulle staan met hulle voete so, daar is 'n manier wat hy met sy hande staan, daar is 'n manier wanneer hy praat, wat hy heeltyd tekens gee, en daai regter tel het op, en ek dink dat hierdie Pilatus, in sy diep innerlike, net deur die wysheid wat hy hoor van Yeshua, weet hy hierdie ou kan nie, 'n gewone mens gewees het nie, en in sy denke, wat natuurlijk nou nie reg is nie, het hy gedink, hierdie ou is baie hoog op, want aan God self kon hy toch nie dink nie, want hy het nie aan God geglo nie, want nou hierdie ou was heiden, hy het heidense gode, die Romeinse heidense gode aanbid, sy vrou nie, sy het, toe Yeshua in Palestina begin, ons moet maar soos vrouwens, jy weet, hulle kom by mekaar, en hulle skinder, en hulle praat, en hulle sê, Jesus, kyk wat doen die man, want hy het hom gesien, en dit was net so, Yeshua het 'n ongelooflike vermoë gehad, die vrouens na sy kant toe te bring, het hom allemaal lief gehad, meer as die mans, dink ek, in elk geval, hulle het van alles geweet, en nou wil hy hom nie doodmaak nie, want ons doen dit mos nie aan mekaar nie, dit is een van die redes, ek sê nie, dat dit die enigste rede is nie, maar dit is nogal iets interessants, wat ek nie geweet het nie, wat Wesley Swift ingebring het hier. Hoe dit ook al sê, Yeshua sê vir Pontius Pilatus, hy is in 'n baie onbenydenswaardige posisie, want dit is deel van die voorsienigheid. Dit was reeds bekend voor die grondlegging van die wêreld. Weet julle hoe lang terug is dit? Dis nie 10 miljoen of 100 of 1000 miljoen jaar nie, dis lang terug. Hy het so pas in hierdie plek van die voorsienig of van voorsienigheid ingeloop. Hy kan homself nie help nie en hy is nie verantwoordelik vir wat nou hier aangaan nie. Wat reg is, hy is wakker gemaak. Hy het nie geweet dat hierdie ouens hierdie bose planne beraam het nie. Daarom wil ek hê dat jy presies moet doen wat geskrywe is. Ek gaan dit nie teen jou hou nie. Doen wat geskrywe is, ons het dit behandel, maar ons doen dit weer. Pilatus sê, wat staan daar geskrywe? Yeshua sê, daar is geskrywe dat hulle my sal neem en my sal kruisig. Klaar, punt. Ek stap die pad. Ek het die beker gevat, en nie my wil nie, maar soos wat u wil, sê hy in die tuin van Getsemane, bid hy tot Vader in hom. En nou vat hy die beker. Nou sê Pilatus, ek kan nie verantwoordelik wees vir so 'n besluit nie. Daar was 'n gewoonte in Israel, sowel as in Brittanje, kom noem hy Brittanje, want Pontius Pilatus kom van die Droods skole af, waar die witman, en waar die witman ook al op aarde gewandel het, namelijk 'n verbond van water. Pilatus sê, bring vir my 'n bak met water.
Die water is naar hom gebring. Hy steek toe sy hande in die water en hou dit op voor die volk en sê, moenie my 'n deelgenoot maak van julle misdaad nie. Ek was my hande van die verantwoordelikheid van die bloed van hierdie regverdige man. Ek is nou nie ingewy in vrymesselaar gebruike nie, alhoewel mense nou oral sê ek is, as 'n foto wat ek so is het. Ja, dis, ek gee die tyd tekens. En wanneer ek praat, Erna sê, jy het so irritasie, maak partykeer keer so. Ek weet het nie eens as ek praat. Ek gee tekens, hoor, jy moet mooi kyk. Bakker luister. Ja. Ek dink dat dit gebruike is in die vrymesselary dat jy jou hande in onskuld was. Nou sê hulle, dit kom van Pontius Pilatus af. Maar eintlik lyk dit vir my na hierdie goed lees, dit kom lank voor Pontius Pilatus het die droets dit al gedoen. En dit is maar net voortgesit. Ons het so spreekwoorde, nee, ek was my hande in onskuld van jou nou. Nou is ek klaar. Ek het dit al baie gesê, wanneer ons nie iemand kan regkry nie. Regtig, dan wat kan jy nou doen? Nou maar net met hy mag gaan. Daarom het Pontius Pilatus gesê, goed, ek sal daar die opdrag volg. Ek sal doen wat geskrywe staan, maar ek gaan nie die verantwoordelikheid op my hande neem nie. En hy het sy hande van daar die verantwoordelikheid gewas. Dit was 'n wetlike daad. Pontius Pilatus sou nie en het nie vir Christus veroordeel nie, vir Yeshua, glad nie. Hy sou toelaat dat die wet en die van die Sanhedrin hom oordeel, maar hy het geen verantwoordelikheid aanvaar nie, want Yeshua het gesê, doen dit so. Ek kan jy vraag, maar hoekom het hy nie net vir hulle gesê, gaan terug na julle plek toe? Want hulle was baie slinks. En jy sal nog onthou die vorige lesings, toe sê hulle, o, daar is nou getuienis, hierdie ou wil koning word, jy's mos onder die keiser, so ons gaan vir die keiser sê, jy's nou hier, om 'n ander man wat koning wil word, jy is nie bereid om hom te stop nie, te stuit nie. Nou ja, dit gaan vir hom moeilikheid gee by die keiser. En dis hoekom hy Yeshua gevra het, is hy 'n koning? Wat hy wou seker maak, te sê Yeshua is 'n koning, maar nie van hierdie wêreld nie, en ook nie van hierdie eeu nie. Maar in elk geval, hy gaan aan. Ek herinner julle weer, net weer aan die geskreeu van die Jode, toe Pilatus sy hande gewas het in onskuld. Hulle het gesê, dit is goed so met ons. Laat sy bloed op ons en ons kinders of ons nageslag kom. Dis 'n erge ding om te sê. Ons praat baie en dan bid ons ook baie vir mense met 'n genetiese lynvloek. Ons noem dit 'n genevloek. Van die derde en die vierde geslag. So, jy wat hier sit, kan moontlik onderwerp wees of onderworpe wees aan 'n vloek vanaf die vierde geslag terug. Nou die vierde geslag bring ons 2 eeue terug in die 18e eeue. Hoe weet jy of jou 16 oupas en 16 oumas, nou ja, ouma grootjie, grootjies en so, hoe weet jy hulle was allemaal engeltjies? Hoe weet jy nie, hulle het glasie, glasie gespeel, en die ou mense was nogal lief daarvoor, oudjaborde, glasie. Hoe weet jy nie, jou oupas was dalk vrymesselaars nie, of was alkoholiste nie, of, nou dwelmgebruik was daarom daai tyd nou nie so bekend nie, maar alkoholisme nogal. Of 'n woede gees het om beet gepak, en jy het hierdie verskriklike woede aanvalle. Dis alles gene lyn vloeke wat 'n mens moet afsny. Hoe sny jy dit af? Deur die bloed van Yeshua te pleit oor daai mens se lewe. Het die Jood ooit dit gedoen? Het hulle ooit berou gehad daaroor? Nee, hulle spog nog vandag. Ek het nou die dag so 'n kort video gekyk toe ou daar by die klaagmuur met hulle praat. Hulle haat hom nog steeds net so. Want dit staan in hulle Talmud, al die mees vieslikste en gruwelikste dinge wat ek nie eens weer wil herhaal nie. So, net Yeshua sny 'n genelyn en 'n bloedlyn vloek af. Hierdie ene is nie afgesny nie. Hulle kan dit nie doen nie. Hulle kan kerm voor daai muur, maar hulle gaan hom nie afsny nie. En dit is hoekom waar hulle ook al gaan in die wêreld, hierdie Joodse nasie, is daar net bloed. Jy weet, ek is nou nie lief vir Arabiere nie, maar ek gaan nou vir julle sê,
dat die Arabiere, nee, was tot die uiterste toe versoek, toe hierdie klomp Jode in 1948 hulle onafhankelijkheid kry in grond wat nie aan hulle behoort het. Want onthou, hulle is nie Judeërs nie. Hulle is Jode van Babylon. Babylon was om en by waar Iran en Irak was vandag. En dit is hoekom hierdie oorloë ontstaan het. Tot omtrent 20, 30 jaar gelede het die klomp daar in die woestijn heel gelukkig geblei. Hulle het olie gehad, het stinkryk geword. Die leiders, kan jy daarom sê, het vir hulle volk gesorg. School is vry, universiteit is vry. Ja, daar is soveel voordele vir hulle mense. Toe kom hierdie Amerikaners wat Joods gedrewe was, wat Jode achter hulle gesit, dat daar gesê word, en is vir my nogal mooi, dat Amerika is die teef, van Israel, die huidige Israeli land. En hulle doen net wat die Jode vir hulle sê. En hulle het toe Kuwait ingeval, die plek vernietig, Irak ingeval, vernietig, Afghanistan vernietig, Libië vernietig. Daar was een stabiele regering, wat die ouwens van Gaddafi sê wat hy wil. Daai man het vir sy volk gesorg. En mens moet dit raak sien. Wat is vandag daar? Een totale chaotiese nes van misdadigers, as geen orde nie. En so ook al die ander lande. En wie was die oorsaak daarvan? Dis die bloedspoor van die Jood. Selfs in ons land. Ons het relatieve vrede gehad. Die koning van die Zulu sê, alles in hierdie land was beter onder apartheid. Wanneer hy praat, praat hy vir iets soos 14, 15 miljoen Zulus. Daar is nie een Zulu wat in die koning sal staan nie. En hierdie uitspraak sal tegengaan nie. Want hulle eer hom as hulle leier. En kyk wat is daar nou. En as jy die Rivonia verhoor sy arrestaties gaan nagaan, dan sien jy hoeveel Jode was betrokken. Die bloedspoor het reg deur hierdie land nog al die tyd geloop, van Sissel John Rhodes af, tot nou, waar ons hier sit. Ons gaan aan. Nou is het Wesley Swift sy eie woorde, mag daar die self opgelegde vloek dan op hulle rus, totdat Elohim bereid sal wees om dit op te hef, in die volleinding van sy eie tyd. Want enige oordeel wat op hulle geval het, was nie vervolging nie, maar vergelding. Die Jode is goed gehaat oor die afgelope 2000 jaar. Daar is talle rekords van Europa wat hulle glad nie kon ingaan nie. As jy die Rooms-Katolieke geskiedenis gaan bestudeer, dan sal jy sien dat hulle ook deurspek was van Jode. En dat wanneer hulle die Rooms-Katolieke uit die land uitjaag, dan moet die Jode ook gaan. Dit is omdat hulle agter al hierdie goed gesit het. Hitler het finaal, toe hy aan bewind kom, het hy gesien wat hierdie mense gedoen het. En hy die hele vertrapping van sy volk omgedraai. En in iets soos 4 jaar, het hy 4 miljoen mense van die straat afgekry. En allemaal het huis en werk gehad. En die Jode het hy vastgevat, so by so dat later aan die Jood moes loop, met hulle ou 6-punt sterkie, wat hulle natuurlijk ook gesteel het, en dat jy hom kan sien, en hulle besighede was geboikot, eers nadat die wêreld Jood, reg oor die wêreld, alle Duitse produkte geboikot het. Toe sê Hitler, nou maar goed, as jylle dan my produkte buiten boikot, dan boikot ons al die ouds hier binnen. Maar vergelding, dit is wat regeerders doen. Maar hulle vertel jou nie van die ander jy nie. Hulle vertel jou nie dat Hitler vir die jare voor die oorlog al die Jode gesê het, al jou geld kan jy oorvat Israel toe, plus ons betaal jou bootrit met al jou goed, al jou skrap vat jy saam. Hy, die volk van Duitsland, sou daarvoor betaal. Duisende het die aanbod aangeneem, maar dit word nooit gesê nie. So, ek wil julle net inlig dat hierdie mense is uiters onderduims en hulle het reg gekry dat die meeste boere en Afrikaners in hierdie land op die oomblik glo hulle is die uitverkore volk. Want dan kan nie genoeg
in Israël kom om die Jood te vereer nie. Gaan aan. Maar vergelding, so dit wat oor hulle kom is hulle eie verdiende loon wat hulle gekry het nou deur die bloed op hulle saadlyn te plaas. Hulle het nie hulle bose weë verander nie. Dit was in 1964, ons is nou in 2019, ek sê weer, hulle het nie hulle bose weë verander nie, net vererger vanaf 64. Onthou hierdie dinge raak in die hofsaak van die seun van Elohim. Die Joodse verhoor eerstens was onwettig. Die Sanhedrin het in die nacht vergader, tweedens. Derdens, die Joodse verhoor het valse getuies laat getuig. Vierdens, die Joodse verhoor het geen verdediging aan Yeshua toegestaan nie. Vijftens, die Joodse verhoor wou nie na diegene luister wat vir sy verdediging getuig het nie. Sestens, die Joodse verhoor het al die wette van Moses en al die wette van die Sanhedrin self geskend. Hulle eie wette. Hulle het hom geslaan. Hulle het op hom gespoeg. Hulle het nooit gesoek na bewyse rakende sy ware identiteit, namelijk seun van Elohim nie. Of, soos ons nou weet, Elohim self nie, God self. Die Joodse hof het hom ter dood veroordeel, maar het nie die moed gehad om dit uit te voer nie. Toe handig hulle hom oor aan Rome, sodat Rome die verantwoordelikheid vir sy dood kon aanvaar. Typies Joods. Hy doen dit, dan blameer hy iemand anders daarvoor. Ons kan daaroor, kan ons nog 'n lesing praat, maar kom ons gaan aan. U sal daar ook daarop let dat Pilatus, volgeling van die Masonos of die vrymesselarij in sy verlede, as ook vanwe die visioen van sy vrou om Yeshua vry te laat, ons het dit behandel, is 'n droom wat sy gehad het, geen deel in die saak wou hê nie, alhoewel hy 'n volledige dekking gehad het, rakende die gebeure in Yeshua se lewe, vanaf die uur dat die aanklagte in die huis van die hoëpriester se huis en sy paleis ingebring is, het hy geen fout in Yeshua gevind nie. Baie ure het verby gegaan, vanat hulle hom gegryp het, na Pilatus toe gebring het. So hy het tyd genoeg gehad om oor alles navraag te doen. Op 'n plek het hy 5 ure het verloop, vanat hulle seker het om ingebring het, en voordat Pilatus weer gepraat het. In my, dis Wesley Swift'se bibliotheek, het ek die verslag van Pontius Pilatus aan die keizer Tiberius Caesar, oor wat na sy kruisiging gebeur het. Ek het ook daai verslag, ek moet hom nou net gaan soek. Ek moet hom bitter graag weer behandel met hulle, dit is baie, baie interessant. Ek het die verslag rakende sy verdediging, toe Pilatus geroep is, om voor Julius Caesar te staan. Dis die opvolger van Tiberius. Julius Caesar volg vir Tiberius op en hy roep vir Pilatus, want hy wil weet wat hy daar aangegaan, uit die perd se bek, soos ons sê. En waar hy verslag gegee het oor die dinge wat onder sy administrasie plaasgevind het in die tyd van Yeshua se kruisiging en opstanding. So ek vermoed dat die nuwe keizer het hierdie verslag raakgeloop in die dokumente van die vorige keizer, en hy is toe baie ontsteld hieroor en hy wil nou hê Pilatus moet self kom, en hy roep hom en sy vrou. Onthou, sy vrou is die skoon, is die dogter van die vorige keizer. Ek wil net dit byvoeg. Pontius Pilatus het 'n bekeerde en volledig gelowige volgeling van Yeshua geword. Hy was een van die ywerigste en kragtigste bewonderaars van Yeshua. En na Yeshua se opstanding het hy homself gevoeg by die vroeëre gemeentes van volgelinge van die Messias. So hy het by een of ander van die apostels ingeskakel, hy en sy vrou. Hy het voor die keizer gestaan, nadat sy vrou etlike jare later haar getuienis afgelê het en hom vertel het wat gebeur het. So hierdie Julius het kennis gehad oor wat daar gebeur het, want die dogter van Caesar het met hom gepraat. En Julius Caesar vra vir Pilatus, het jou vrou 'n Christen geword en is jy ook 'n Christen? En Pilatus antwoord, ja,
ek sal my lotgevalle by syne voeg, en ek sal saam met Yeshua staan wat uit die dood opgestaan het. Hulle albei het voor hom gestaan, en die vrou van, ek het dit nou net, albei het daar gestaan nie, net hy alleen nie, en die vrou van Pontius Pilatus is dood, recht voor Julius Caesar, sy dood neergeslaan. En hulle het die gifbeker aan Pilatus gegee, en hy het die beker geneem, een Romeinse aristokraat tot die laaste toe, en het geweier om sy geloof in Yeshua te verloon. Die skoonseun van Caesar het gesterf met die getuienis van Yeshua op sy lippe. En daar is baie ander verhale oor Pontius Pilatus se dood. Hulle sê hy het by 'n berg afgespring in Switserland. Daarom is die plek ook, daar is 'n plek, dink ek, met die naam van Pilatus. Dis waar ons ook die Pilatus vliegtuie van Switserland gekry het. Daar is so 'n bewering wat gemaak word. Maar hierdie wat hier staan, kom uit die rekords van Rome. En ek dink dit is meer gesaghebend, dat hy aan die einde getuig het vir Yeshua, en dat hy nou by Yeshua is, en sy vrou. Julius Caesar se lot in die hiernamaals kan julle in die Groot Johannes Evangelie gaan lees, dis nie 'n mooi lot nie. Hy moes vir honderde, indien nie die volle 2000 jaar na sy dood tot nou toe, moes hy 'n riool gat, moes hy skoon maak, uitskep, een engel het hom 'n emmer gegee, hy was eers in die duisternis hel, en dit het hom ontsaglike tyd gevat, en hy het nie geweet hoekom hy dit doen nie, toe die engel hom nou uiteindelik weer besoek, toe sê hy, goed, nou is al die gemors uit jou uit, nou kan ons iets met jou doen, en dit is die pad van hierdie demoniese, duivelse regeerders en leiers aan die ander kant. Hulle moet hulle self totaal en al verneder en verdeemoedig, en hulle moet die drek uit hulle siel uithaal, want dit is wat hierdie rioolgat leegmaak beteken. Ek en jy kan daai rioolgat so vinnig leegmaak nou in hierdie tyd. Ons moet net vra, Yeshua, help my, reinig my, suiwer my, geef my die krag om al hierdie goed, hierdie riool van die wêreld te los. En jy gaan dit in 'n binne 'n kort tyd doen, miskien weke, maande of jare, maar nie ewighede nie, soos hierdie ou, wat het moes doen nie. Ja, dis dit, dankie, ons gaan af.